Lucky op die beat. Welkom by Break-Up Lirieke Reactions. Ek is Keista, Blik die Groot, greatest reactor of all time. En as jy voel ek is nie die greatest reactor of all time, I don't care. Lucas, hoe kan 'n voel wat sê ek kan nie, hy sê interpret. Hy sê ek kan nie baas interpret. Ek weet nie waar hy stupidity vandaan kom nie. Jy gaan lank sukkel om 'n braad te kry wat verses kan afbreek soos ek. Ek kan dit doen, maar dan gaan die reaction baie lank is. That's what something konsentrasiespan van onnoosele idiote soos hy. Ons kan nie nog aangaan nie. Welkom, soos ek gesê het, as dit jou eerste keer is, welkom terug. As dit jou tweede keer is of meer, welkom terug, né? By die kanaal react ons op ons mense se music. Ja. So react op die music wat ons mense drop. Please people, do not dictate for me what I should react to. Don't dictate. Nou, jy moet op die react. Ek react nie op, jy sê nie hier nie. Jy het nie bygegooi hier nie, soos jy sê nie. Nee. Baie dankie vir al die mense wat subscribe het. I appreciate it. Ek sien ek het vir 'n week, vir 'n paar dae nie gedroppie, al reactie, maar het julle nog steeds julle ding gedoen. Gesubscribe. As jy like wat ek doen, subscribe aan die einde of jy kan sommer nou subscribe, die rooi knoppie daar, klik gou subscribe terwyl jy nou met my kyk. Thank you. Julle is part van die Briek en Briekerette familia. I appreciate it, né? I appreciate it. Dis die mense wat react, ag, wat comment op my goed. As jou naam verskyn hier, wat was die vorige ene? Ek kan nog nie onthou wat is die laaste reaction gewees nie. Is dit, toe aan Promo en Penky en Cesar Megan. Nou is daai ene. Sien, is 'n klompie comments. Maar ook is hou maar so, né? Ons hou hom so. So, comment, dan kry jy 'n shout-out soos die mense hier, né? Al wat jy moet doen is sit net 'n comment, jy kan enige ding daar sê. Jy kan my vloek ook, ek worry nie. Solank jy 'n comment los, dat ons jou shout-out kan gee. Dit beteken jy het gekom kyk wat ek sê, né? Dit met my reaction kom kyk, so dankie. Radio Eerste Rivier, julle weet mos ons is nommer 1 onder radiostasie hier in die Kaap en maak seker dat jy artists in die studio musiek na Radio Eerste Rivier toe. Make sure it's a good quality MP3 audio met 'n bio van jouself en dat jou musiek geregistreer is, ISRC codes. You will get paid if you send it. If it was registered by Samro, Capasso, Risa, ne, do that. Right, vandag react ons op Kattie Musiek featuring Mr MP, né, die twee het alweer collaborate op 'n track met die naam van Regte Keuse, né. Apparently is dit gebaseer op 'n true story. Ek het die snippet gesien. Gebaseer op 'n true story van 'n former gangster, né? 'n Former gangster. Right, so ons val gou vinnig sommer in by die enetjie. Based on a true story. God, jy het my lewe verander, die dinge kom change. Jy het gelei. Wie sê ons kan nie in ons eie taal sing nie, bro? Wie sê, hè? Ons moet net trots. Weet julle wat? Die wit mense is so oor hulle Afrikaans. Soos ons oor African American R&B is, as die wit mense oor hulle Afrikaans. Dit is waarom Steve Hofmeyr hulle miljonêers is, because hy mense is Afrikaans, hulle sing oor op en Afrikaans is ons taal. Hier sing die klonkie sy hart uit, bro. Lewe verander, die dinge kom change. Kattie. Jy het geluister, my verlos van my pyn. My lewe kon soveel anders gewees het. Net 'n gebed was die regte keuse. Jy het my lewe verander, die dinge kom change. Dobbelpoel, bro, op die dobbelpoel, daar gebeur goed op die dobbelpoel. Keuse, jy het my lewe verander, die dinge kom change. Jy het geluister, my verlos van my pyn. My lewe kon soveel anders gewees het. Net 'n gebed was die regte keuse wat ek ooit Nou die is 'n storie oor gemaak iemand het. Okay, so die man sê sy lewe het verander. Die Here het sy lewe verander. Hy wat Kattie basically sing, né? Ons hoor wat sê MP. lewe. Maar kyk net hoe goed is die Here. Hy is 'n God wat jou sondes vergewe. Maar kom ek vertel jou gou van sy verlede. Hy was in en uit binne in die tronk. Toe raak hy 'n gangster, toe was hy nog jong. 'n Bende gejoin, hy was deel van die firm. Hy het foute gemaak, maar hy het deur het gelearn. Nou die is nou voor dat die Here hom red. Die tyd was sy naam, hulle noem hom toe Strep. Strep is Okay, so Strep het op 'n jong ouderdom tronk toe gegaan en die firm gejoin. Dis wat hy basically sê. Learn. Nou die is nou voor dat die Here hom red. Die tyd was sy naam, hulle noem hom toe Strep. Strep is 'n man wat geloop het met gunne, wat glo my dat God het sy lewe verander. Die storie is diep en julle moet weet, en voordat hy mang was hy vyf keer geskiet. Net klaar gebandiet, toe kom hy weer uit. Voor hy mang was hy vyf keer geskiet. En julle moet weet, en voordat hy mang was hy vyf keer geskiet. Net klaar gebandiet, toe kom hy weer uit. Sy planne was om al die goed te escape. Nou eendag toe sit hy nog binne sy kar en kom ek vertel wat gebeur het met Warren. Geskiet in sy kop, geskiet in sy wang en tot binne sy oog en dwars in sy arm, but hy het survive. Hy het survive. Sê dankie vir God vir die miracle, he is alive. Oh. Hy het survive. God, jy Oh, so daarna toe hy die tronk uitkom, toe word hy weer geskiet. Just so survive hy, man. Jo, 50 Cent hulle. Sê dankie vir God vir die miracle, he is alive. Hy het survive. God, jy het my lewe verander, die dinge kom change. Jy het geluister. Oh, Warren Manus, okay. My verlos van my pyn. My lewe kon soveel anders gewees het. Net 'n gebed was die regte keuse. Jy het my lewe verander, die dinge kom change. Jy het geluister, my verlos van my pyn. My lewe kon soveel anders gewees het. Net 'n gebed was die regte keuse wat ek Hy het 'n vrou in sy lewe wat hom bystaan. Vier wyse kinders wat hy nou voor uitstaan. En die Here seën hom met sy eie business. Hy is 'n Here en 'n God van vergifnis. Mense kyk hoekom die Here deeg vir 'n man wat geskiet is vir 9 keer. Oh, so 9, toe eerste 4 en toe 5. 'n DJ wat glo nou in unity, wat dinge doen vir sy community. Jy het my lewe kom verander. Vra vergifnis. Ek is jammer vir my foute en my mistakes. Jy het geluister, die dinge kom change. Kattie, my bro, Kattie. Wat kan ek van die bro sê? Ek voel voor ek na die storie toe kom. You know, dis waarom ek so beklei met die rappers oor die gebruik van autotune, né? Just incorporate 'n bra wat kan sing. Dis al wat jy moet doen, bro. Kom ons bou die verhouding met R&B met 'n singer en met 'n rapper. Hier doen Kattie en MP doen dit gereeld. Daar is nog ander niggas wat dit ook doen. You know what I'm saying? Kattie, nee, jy sing, my bro, nee, ek is net bly jy's in die skag, bro. My mistakes, jy het geluister, die dinge kom change, ek is dankbaar. Onse Vader. Ai, ai, ai. Right. Daai was 'n reaction op Kattie. Musiek featuring Mr. MP. Regte keuse. So die storie gaan oor Warren Manus alias Strep wat tronk toe gegaan het. Dis nie 'n welbekende storie nie. Dit is net 'n storie wat baie gebeur hier by Cape Flats en nie net meer by Cape Flats nie. Die dorpe buitekant die stad, buitekant Kaapstad ook. Ander vier plekke ook, gebeur oral. Gangsterism, betrokke raak by gangsterism. Man was geskiet, hospitaal toe. Man kom is tronk toe, hospitaal tronk, hospitaal tronk. There you see it. Nou. So ek verstaan die man sy oog verloor in die proses, maar was in die arm geskiet, né? So in die wang. So die man het survive en daai skrik maak of hy gebeurtenis met gemaak het die man sy lewe verander. En dit gebeur baie met die ouens hier wat hulle hulle lewens verander. But as jy almal wat so gelukkig is soos die nie. So die Here se genade is ernstig betrokke hier. As baie manne wat dit nie maak na daai nie, né? So big up yourself, Warren Manus, dat jy verstaan dat jy sien is 'n die Here het jou geseën met 'n besigheid en so dit lyk, o ja, as 'n DJ sien ek, né? En hy sien dat deel die man goede uit vir die jong kinders daar in die plek en wat. Al wat ons kinders nodig het, ons kinders het 'n pa en 'n ma nodig. Ons het liefde nodig, né? Ondersteuning nodig. Sal hulle miskien wegbly van die verkeerde goede af. En die, wat noem jy daai ding? Ontspanningsgeriewe. Maar jy weet mos nou hoe ons mense sommige kere kan wees en afbreek. Daar wat ons moet afbreek. Maar ja, goeie storie en 'n positiewe boodskap hier by die track, né? Daar is dit wat dit breek op dat die Kaysta Blik. Kattie Musiek featuring Mr. MP. Regte keuse. Stay black.